Die rede waarom ek hier is, is ek hou van naaldwerk. En ek het begin by die naaldwerkgroep. Maar as ek nou eerlik moet wees, na 'n klompie jare wat ek nou hier is, wat my dryf is nie net om mense te leer om naaldwerk te doen of om skills te leer sodat hulle hulle self kan onderhou nie. Maar eintlik dat hulle daai stuk kreatiwiteit in hulle self kan ontdek. Want ek glo met my hele hart, as iemand swaar kry en hierdie mense kry swaar, want om nie lopende water te hê of krag te hê of geld te hê of die sekuriteit van liefde en dit om jou nie, is 'n harde lewe. En as jy begin werk met materiaal en met kleur en skep, dan vir my is dit die hart van God. Hy's 'n skepper God en hy is gee liefde. En as mense in 'n omgewing kan kom waar daar liefde is en waar hulle kan skep, dan raak 'n stukkie van hulle heel en kan hulle amper ontdek, maar ek is meer werd as wat ek voel. En dit maak hulle los om meer te doen, om weer hoop te kry.